Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle elkeen te kan bid vanoggend en ek hoop julle het 'n wonderlike naweek gehad en julle is reg om hierdie week aan te pak. Kom ons sluit die oë. Here, in Jesus naam sê ek vir U baie baie dankie dat U oor ons gewaak het deur hierdie naweek. Dankie Vader vir alles wat ons kon doen. Liewe Here, baie baie dankie dat ons so kon rus inkry en dat ons nou hierdie nuwe dag en week wat voorlê kan aanpak met U wat reeds voor ons uitgegaan het om ons paaie vir ons gelyk te maak, liewe Here. Baie baie dankie. Vader, ek bid dat U asseblief vir elke een wat hierdie gebed ontvang, liewe Here, sal vul met wysheid vir hierdie dag wat voorlê. Krag in elke situasie. Ek bid, liewe Here, vir positiwiteit wat ook al na hulle kant toe kom. Geleenthede, uitdagings in Jesus naam. Ek bid, Vader, vir goeie moed om nie terug te staan vir dit wat groter lyk nie. Asseblief, liewe Vader. Liewe Here, ek bid ook in Jesus Christus naam dat U asseblief ook vir elkeen sal vul met vreugde wat niks of niemand kan wegneem nie. Ek bid, liewe Here, vir vrede wat alle verstand te bowe gaan, asseblief, liewe Vader. Dan vir die week wat voorlê, bid ek ook dat elkeen sukses sal behaal. Ek bid vir voorspoed in elkeen se week, asseblief, Here. En Vader, mag U hand van goedheid en guns oor my boetie en sissa wees deur hierdie week, asseblief, Here. Vader, vir die nag wat voorlê, bid ek dat elkeen sal kan terugkyk en hulle kan die hand sien in alles van hierdie dag en so aan die slaap raak, liewe Here, met rustigheid in hulle harte. Ek bid vir kalmte in elkeen se nagrus. Ek bid dat elkeen se nagrus soet sal wees, Here. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry. Asseblief, Here. Ek vra in die wonderlike naam dat drome van voorspoed sal plaasvind en nie drome wat ontsteltenis sal bevat nie. Asseblief, Here. Ek bid dat daar niks is wat my boetie en sissa uit die slaap gaan hou nie. Asseblief, Here. Vader, ek bid dat U elkeen sal beskerm deur vanaand, dat U elkeen sal veilig hou deur hierdie dag. En ek bid, liewe Here, vir U hand van bewaking oor elke een deur hierdie week. Vader, dan bid ek weer eens vir elke een wat 'n verjaarsdag vier hierdie week. Ek bid, liewe Here, dat hulle dag spesiaal sal wees. Ek bid dat hulle sal weet dis nie net sommer nog 'n dag nie. Dit is die dag wat U hulle in die wêreld gebring het. Ek bid, liewe Here, vir 'n jaar vol seëninge en ek bid, liewe Here, dat elke dag net 'n getuienis sal wees van Jesus Christus se goedheid. Ek bid vir elke huweliksherdenking hierdie week, Vader. Ek vra ook dat U asseblief elke een wat 'n huweliksherdenking vier, Vader, dat hulle 'n geseënde dag sal hê. Ek bid dat hulle liefde van krag tot krag sal gaan. Ek vra in Jesus naam dat hulle 'n voorbeeld sal wees vir huwelike. Ek bid, Vader, dat U die middelpunt sal wees van elkeen se huwelik. Ek bid dat U die rots sal wees waarop elkeen se huwelik gebou is. Asseblief, Here, ek bid dat elke party sal besef hulle kan nie sonder U nie. Asseblief, liewe Here. Vader, dankie dat ek die voorreg het om tot U te kan bid. In Jesus se kosbare naam is dit my gebed vandag. Amen en amen.